Ek moes van 'n jong ouderdom af leer dat geld nie net uit die lug uitval nie. As ek nuwe klere wou gehad het en my ouers kon dit nie bekostig nie, moes ek plan gemaak het vir dit. As ek ekstra snacks wou gehad het of iewers heen gegaan het die vakansie, moes ek ook maar plan maak vir dit. Jou ouers kan tog nie altyd alles bekostig nie. So my treat was altyd om te werk, mense se yard skoon te maak, honde op te pas, te was. En dan as ek daai geldjies kry, het ek altyd Pep Stores toe gegaan. Ek het vir my so 2 of 3 sakke klere gaan lay-by. En dit kan jy afbetaal in 3 maande, dan het ek nog steeds aangegaan met my jobbies. En daai 3 maande het ek elke maand vir so 'n stukkie betaal en derde maand het ek die laaste betaal en my klere gaan haal. Dan het ek weer 'n nuwe wardrobe. Nou, as geld uit die lug uitgeval het, dink ek was ons almal miljonêers. Maar ongelukkig doen geld nie. Ek was nie meer lus vir daai sonbrand daar nie. Ek wil net op 'n makliker manier en 'n eerlike manier geld gemaak. En toe skaf ek vir my eie aanlyn besigheid aan waar ek in dollars verdien hier in Suid-Afrika, maar in rand spandeer. As jy wil weet hoe om my ekstra inkomste te maak hier in Suid-Afrika, kom dit net vir my dollar hier onder. Ek wys jou hoe.